Baie welkom by ons tweede gedeelte oor ons reeks van binne na buite, inside out, waar ons praat oor emosies. Ek het die voorreg om vandag met julle te praat oor die eerste emosie van hartseer. Dis 'n moeilike onderwerp, die eenvoudige rede daarvoor is ons leef in 'n wêreld wat geluk absoluut as die hoogste doel beskou. Die Bybel egter leer vir ons dat hartseer is 'n realiteit. Gelowige, toegewyde Christenmense worstel met hierdie emosie. Ons dink aan Elia, hy verslaan die Baalpriesters, dan word hy so hartseer dat hy wens hy gaan dood. Selfde met Jona, die hele Ninive kom tot bekering, dan wens hy dat hy kan doodgaan. Job, Jeremia, hulle op die ou ende verwens hulle geboortedag, hulle wil liewerste dood wees. So, die Bybel self verkondig vir ons dat hartseer is realiteit. Ons kan aan Jesus dink, wat hartseer raak as Lazarus dood is. So, belangrik om te kyk na die Bybel is om te kyk ook waaroor die Bybelse mense hartseer geraak het. Hulle het hartseer geraak oor verhoudings. Ons kan nou maar dink aan David wat huil oor sy seun Absalom, Job wat huil oor sy kinders wat dood is en so meer. So hulle huil oor verhoudings. Jesus self wat huil as mense nie met hom 'n verhouding wil hê nie. Die tweede plek waaroor hulle hartseer is oor sonde. Ons kan maar net dink aan Psalm 51 vir David, wat mense voel, maar ons is hartseer omdat ons buite die wil van God is. Die derde ding waaroor hulle huil is oor die gebrokenheid van ons wêreld. Die Bybel praat van die wees, die weduwee, die wat onregverdig behandel word. Die Bybel is daaroor duidelik. Hartseer, deel van ons menswees. Maar belangrik, en hier is die evangelie, die Bybel sê, God sal by ons wees in al ons nood. Is nou goed om dit te weet, dat hartseer realiteit is en dat God by ons is. Maar wat maak ons daarmee? Ek wil die beeld van 'n boot gebruik. 'n Boot het twee goeders nodig. 'n Anker en dan 'n radder of dan 'n roer, wat hierdie ene 'n voetpedaal het. So hy het ook 'n roer nodig. Hartseer anker ons soms om te sê in wie ons anker, op wat anker ons. Hartseer partykeer bring ons net tot stilstand. Of as ons dan gemaak is as 'n boot, ons hoort nie in 'n hawe nie, ons moet ook ons anker optel en dan moet ons aangaan en dan stuur hartseer ons in 'n rigting. God by ons en hy stuur ons. Ek het twee vrae. Die een is, wil julle nie getuig en net vir mekaar sê, wat is dit wat jou hartseer maak? Deel dit met mekaar. En dan die tweede ding, hartseer kan ons juis help. Hartseer kan die anker wees wat vir ons sê, evalueer die situasie, maar hartseer kan ons ook stuur. Deel dit met mekaar. Hoe het hartseer jou wel gehelp? En hoe stuur hartseer jou soms? En mag die Here sommer net jou hartseer ook gebruik om te besef dat hy altyd by jou sal wees. Amen.